luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Helen Zille, federale voorzitter van die DA, maar sy is ook baie meer as dit, sy is ook een skrywer en word as nou pas een boek uitgegee. Ek wil elke keer sê, if you go woke, you will go broke. Maar dis recht, dis precies recht. Dis die bedoeling daarvan. Ja. So, dis hitsmerk, stay woke, deelteken, go broke. En die een volg na die ander. Helen, ek wil met jou hier oor specifiek gesels en dit kom met die aanloop van die tyd van jou tweets af en een klomp ander goed wat intussen in die wereld gebeur het, nie net met jou nie, want dit is een baie, baie actuele onderwerp vandag, en hoekom is het belangrik dat jy wat Helen Zille juist is besluit het om hier oor te skryf? Wel, ek staan vir een stel waardes en ek het dit nog altyd gedoen. En die uitgangspunt is, mens moet ander mens beoordeel oor hulle waardes, oor hulle menswees, oor hoe hulle handel en nie hoe hulle lyk nie. Dis 'n uitgangspunt vir my. En dit was nog altyd. Nou hierdie woke nonsens kom en sê precies die teenoorgestelde. Demografie en jou velkleur en jou geslag en jou hoe jy nou jou geslag interpreteer, het sy dit as manlik of vroulik, dit versinnebeeld wie jy is en wat jy is en hoe jy beoordeel behoort te word deur ander mense. Nou, dit kan ek nie aanvaar nie, en op daardie basis kan Suid-Afrika nie werk nie, want ons het 'n uitgangspunt in ons grondwet dat elkeen sy bydrae kan maak volgens meriete, volgens nierassigheid en dat ons allemaal gelyk is voor die wet. Dit is die uitgangspunt. En die uitgangspunt van woke is dat allemaal nie gelyk is nie. Sommige dele is meer gelyk as ander, soos George Orwell dit gestel het, en dit hang af van jou kleur, van jou geslag en ook van jou seksualiteit, dis hoe jy voel of jy 'n man of 'n vrou is, of dis nou die transdebat wat daar heers, as ook jou seksualiteit. En dat hoe meer slagofferskappe jy kan opeien vir jouself, hoe waardige as mens is jy. En daardie uitgangspunt kan ek glad nie aanvaar nie, en ek sien wat vir Suid-Afrika in die toekoms lê en wag, as ons daardie uitgangspunte aanvaar, is 'n baie, baie slegte toekoms. Vertel vir ons hoekom dit sleg is. Wat is dit wat jy mens teen wil waarsku vanuit hierdie woke ingesteldheid? Wel, soos ek sê, die woke ingesteldheid deel die hele samelewing in 'n piramide in. En as jy punte wil op jouself opeien, om te sê jy is 'n waardige mens, wat deur die samelewing bevorder behoort te word, moet jy eers slagofferpunte kry. En dan kry jy slagofferpunte as jy swart is, as jy 'n vrou is, as jy 'n transpersoon is, as enig een, dan is jy 'n onderdrukte persoon, en op daardie manier moet die samelewing georden word om die voorheen bevoordeeldes, dit wil sê wit heteroseksuele mans, moet hulle uit die pad geskuif word sodat almal anders tot sy reg kan kom. Nou dis eers mos nonsens. En tweedens, as mense beoordeel behoort te word oor die feit dat hulle soos jy is, Isak, manlik, heteroseksueel, in elk geval, dis my uitgangspunt oor jou, want ek het baie in die koerante gelees oor jou, so ek weet dit. Jy is wit, jy is 'n man en jy is heteroseksueel, jy is die groot probleem, jy is die groot boosheid in die samelewing. En met sulke uitgangspunte kan ek nie mee saamstem nie. Ek meen, ek moet
jou oor jouself oordeel. En jy moet ook in die lewe te kan bereik wat jy voor wil werk en die geleenthede wat jy wil gebruik om dit te verwesenlik waarna jy streef. Elkeen moet daar die reg gegeen word. En dit gaan nie oor jou biologie nie. Dis die punt. Ek het of altyd iets anders nie. Nee, absoluut nie. Dit gaan oor vermoë, harde werk en hoe jy jou gedra. Integriteit, sulke waardes. Ek wil oor twee goed gesels ten opsigte hiervan, net om het so bietjie prakties demonstreerbaar te maak, maar ek lees, ek word hierdie week weer herinner op Facebook daaraan, na aanleiding van een inskrywing wat hy in die naam Garth King gemaakt het, oor rechter Mabel Jansen. Ja. Ek weet nie of jy vraag kan onthou nie, die vrou ja, wat die uitlating gemaakt het oor statistieke wat sy het as rechter. En, ja. En sy het haar werk verloor en sy, blijkbaar as sy vandag sukkel sy om haar werk aan die gang te kry. En so ek wil een bietjie daaroor gesels, want iets daarvan pas vir my hierin. Dit is asof ons mal geword het met die verwagtinge wat ons van mense skep en hoe makkelijk ons hulle uitskuif in die samelewing. Wel, kyk wat met Adam Habib gebeur het. Professor Adam Habib dieselfde. Dis nou een tersaaklike voorbeeld. Ek meen, dit is nou wat bezig is om te gebeur. Hy het een ontledende gesprek met sy studenten oor hulle verneder voel oor een lektor of een docent wat glo daar die woord gebruik het. En toe, in die proces van ontleding van die gebruik van daar die woord, gebruik Adam Habib daar die woord en word hy so meer verwerp. Nie omdat hy dit teen iemand anders gebruik het nie, maar in een ontledende hoedanigheid die woord gebruik het, en volop gesê het, het 98% van die docente en die studente op enige raad of iets anders by SOAS, the School of Oriental and African Studies, by die Universiteit van Londen, gestem om hom uit te kry. Jy wil dit nie glo nie, hoe mal hierdie gemeenskap geword het. Die woke ene, die woke gemeenskap. Het mal geraak. Ek meen, kyk nou wat met Tony Leon ook oor die naweek gebeur het. Ek meen, ek wil nie die elke saak opnoem nie, Lindsay Dentlinger se saak. Lindsay Dentlinger se saak nou die ander dag. Jy maak wat ander mense dink is 'n fout, al praat jy die waarheid. Ek sê, die nalatenskap van kolonialisme is nie net sleg nie. En hulle het my uit die party geskors. Hulle wou my lidmaatskap opskort en hulle wou my uitskop as premier oor 'n blote feit soos 'n koei wat ek kwyt geraak het. Ek wil juist, dis juist die ander voorbeeld wat ek wou gebruik het, nou saam met regter Mabel Jansen. So kom ons staan vir 'n oomblik daarby stil. Ek het ander dag in 'n stuk redaksionele kommentaar vir Nuuspot het ek jou as voorbeeld gebruik, juist hierdie tweet van jou, tweets oor kolonialisme, en my waarnemings daarna, want wat toe gebeur het, Helen, uit my waarneming, dat veral groot dele van die media moeite gedoen het om jou op 'n spesifieke manier uit te beeld, as mens gaan kyk na die type foto's wat hulle geplaas het, en daar was een baie doelbewuste poging, ek gaan my nie laat vertel, as mens kyk wat hulle probeer teken het daarvan, wat iets sê van hierdie woke deel van ons samelewing op die oomblik? Wel, die media, vooral die Engelse media, is omtrent 100% woke. Dit was die doel daarvan, ek meen hulle is gecapture. Jy moet nie vir my sê dat independent media nou so independent is nie. Alles behalwe. En al hierdie ouens kom uit hierdie universiteite, die fakulteite waar alles nou vandag critical race theory en wokeness is. En hulle koppe word daar vol gepomp daarvan. Die in 3 jare word hulle daar gedoop in hierdie marinade wat nou lekker hulle vel deurdeeg en hulle koppe deurdeeg. En dit is een verskriklike ding. Hulle sien die wereld deur die prism van ras, van geslag
Hulle kyk nie na een mens en sê, wat een soort mens is jy? Wat een eigenskappe het jy persoonlijk openbaar in jou leven? Waarvoor het jy werk? Waarvoor het jy jou beijver? Daar die soort van dinge wat ons altijd als progressiefs gevraagd het, is nou heeltemal van die baan. Ek onthou, Max de Pree het in die tyd kort daarvan omgedraai, indien hy nie die lijn oorgesteek het, om jou as een racist te probeer uitbeeld. Hy het minstens die vraag daar laat hang, ek sê soos 'n swanger stilte voor storm, om iets daarvan uit te beeld nie. En dit gebeur ook met ander mense, dat ons makkelijk so label om mense hang. Is dit deel van die siekte van wokeness? Ja, absoluut deel. Elke persoon word geëtiketeer. En dit hou nooit op nie. Jy dink as jy deel van hierdie woke club is, kan jy ander mense etiketeer totdat hulle dit aan jou doen. En in Engels sê die revolusie eet sy eie kinders. Nou Foucault, dis die naam van die man Michel Foucault, hy is die Franse postmodernist wat hierdie nonsens begin het. Hy is nou ontmasker, wil ek amper sê, as een pedofiel, wat klein sienkies achterna was. En hierdie wokeness sal sy eie vader nou moet opeet, want hy het goed as kwijt gedoen, wat absoluut onaanvaarbaar is, selfs nou nog. En glo, ek meen, ek moet sê glo, want ek het geen persoonlijke bewijse nie. Maar die probleem wat hulle met my het, is dat ek deurlopend consequent was. Ek het my openbare lewe begin as met 'n nie racistische uitkyk op die lewe. Dis hoe ek groot gemaak is. My ouers is die racisme uit Duitsland gedryf. Ek het 12 baie nabye familielede verloor in die konsentrasiekampe van Duitsland. My ouers was toegewyde nie raciste en hulle het vir my laat groot maak met die uitgangspunt dat is die enigste manier hoe die wereld op die ou end sal kan slag. Door ander mense te aanvaar en mense oor hulle persoonlike eienskappe en karakter te oordeel en nie ander goed soos velkleur, haarstyl en die smeer nie, haartype en die smeer nie. En dis hoe ek groot gemaak is en dis waarin ek glo. En ek was toe konsekwent in daardie tyd teen apartheid. En ek blyk vandag daarby om 'n nie racistiese samelewing op te bou. Nou die groot teenstrydigheid in die hart van wokeness is dat om nie racisties te wees is volgens hulle redenasie om racisties te wees. Nou hoe daardie kloutjie by daardie oor kom, weet ek nie mooi nie, maar dis hoekom ek 'n boek geskryf het, om te probeer verduidelik hoe hierdie malligheid alles saamhang en wat het vir Suid-Afrika beteken en, baie belangrik, hoe ons dit kan beveg. Helen, baie mense sal vir jou vra, maar goed, jy kom uit achtergrond met selfs 'n bietjie struggle credentials achter jou naam en soos wat jy sê, jy kom deur julle lewe van nie racisties wees nie. En nou staan ons op hierdie punt waar ons het reg gekry om Suid-Afrika te verander. Ja. Wat is die Suid-Afrika wat jy in jou kop daai tyd gesien het? Wel, die ideale Suid-Afrika. Ja, ek het gedink ons wil 'n meritocracy. En ek sien rapporte ook vertaal in meritocracy. Ek weet nie precies wat het is, maar waar prestasie gemeet word. Waar allemaal gelyke geleenthede gegin word en het kan nie onmiddellik gebeur nie. Maar die rol van die staat is so vinnig as moontlik gelyke geleenthede uit te brei aan al die burgers van 'n land. En dat jou toekoms moet berus op die manier hoe jy jou geleenthede gebruik. En dat ouers verantwoordelikheid moet neem vir hulle kinders en dat ons 'n samelewing sal bou om geleenthede te skep en
om een rechtsstaat te bouwen, the rule of law, grondwettelijkheid, constitutionalism, en een hele cultuur van verantwoordbaarheid. Dus hoe ik Zuid-Afrika gezien het. En dus die strijd wat echt gevoerd is voor de grondwet, waar daar die waardes op die hoekstenen lee. Dis een theorie. Maar nou moet ons baie, baie hard werk om daar die theorie in werkelijkheid om te skep. En dit gebeur nie, sommer nie. En ek probeer voet by stuk hou om nie af te dwaal van die beginsels wat ek altyd bygehou het in die politiek. En ek bly nog daar en al kryk mense my uit vir 'n rasis en dies meer, sê ek, waar was jy toe dit en dit gebeur het? Ek het baie meer gedoen as die meeste mense om een nie-racistische samenleving te bouwen en om te zien dat mensen weer oor hulle velkleur veroordeel word, wil ek niks meer te doen heen. Verstaan ek dit dan reg, dat so veel as wat racisme in die ou bedelinge ongerechtigheid was, soveel ja. Is dit de ongerechtigheid om een wit, middeljarige, heteroseksuele man op die kantlijn te skuif en te sê, daar is ander mense wat voor jou een beurt gaan kry. Wel, vir my is dit onaanvaarbaar. As jy een persoon op sy skuif, omdat hy wit heteroseksuele man is, en vir daardie redes, om daardie redes, een persoon op sy skuif, sê ek, dis heeltemal verkeerd. Daardie man, het hy dalk slegte goed gedoen, en oneerlik was, of iets rechter teen die wet gedoen het, so ek sê, moenie jou witheid en jou manlikheid en jou heteroseksualiteit gebruik om as verskoning nie. Maar as het bloot gaan oor jou biologiese eienskappe, waaroor jy niks kon doen nie, en nooit kon kies nie, dan sê ek, dis heeltemal verkeerd. Helen, jou kritisie sal sê, om te vergeet dat mense wat waarteen onreg gepleeg is, een kans moet kry om nou eers weer gelijk in die samenleving te word. Hoe reageer jy daarop? Absoluut, dis reg. En dis nie twee teenstrijdige doelwitte nie. Glad. Hoe meer geleenthede geskep word, deur die groeiende ekonomie, deur beleggings, deur mense wat in Suid-Afrika met kapitaal en vaardighede bly en bydra, hoe meer geleenthede geskep word. Het is nie een zero-sum game nie, soos ons in Engels sê nie. Ek dink, daar is net hierdie klein geringe ou boksie van geleenthede. Dan gaan daar groot baklei wees oor wie daar die geleenthede kry nie. Maar het werk nie so in een goeie samenleving nie. Daar word al hoe meer geleenthede geskep. En hoe meer jy jou vaardige mense en jou kapitaal wegdryf, hoe minder geleenthede bly daar oor en hoe meer baklei al hoe meer mense oor die minder geleenthede. Ons moet een samenleving skep waar almal se vaardighede verwelkom word, waar almal se bydrae verwelkom word, sodat geleenthede kan groei en al hoe meer raak, terwyl die ekonomie ook groei. En die beste manier hoe om die ekonomie te laat krimp, is om vaardighede en kapitaal uit daardie ekonomie weg te jaag, wat juist nou besig is om te gebeur. Ons noem die woord nou nog elke keer, en dis die groot kwestie rondom hierdie wokeness, racisme. Wanneer is racisme, en wat moet ons doen om op te hou om hierdie ding aan een en elkeen te hang, wat iets doen waarmee jy nie saamstem? Dit het 'n betekenislose woord geword. Elke persoon wat iets doen waarmee jy nie saamstem nie, is uit die aard van die saak een rassist. Nou eens op die tyd was dit die grootste belediging om een rassist genoem te word. Vandag is ek so baie een rassist genoem, dat het is soos water van die eense rug. Ek bekommer my nie eers meer daaroor nie. Ek wil net weet, as ek een dag doodgaan, dat ek konsekwent by my beginsels gestaan het. En vandag staan ek op vir ander mense wat dalk in die verlede ander beleide as ek sou gevolg het, maar die beginsel bly dieselfde. Ons moet in die rassige samelewing
opbou. Dit beteken nie dat allemaal moet lief hê nie, en dat allemaal by aan dieselfde klips moet behoort nie. Dat is vryheid van associatie. En jy kan jou taal uitbou, jy kan jou godsdienst beoefen, jy kan by jou mense kuier, jy kan een levenswijze handhaaf, jy kan een kultuur beoefen en uitbou in een nie-racistische samenleving. Dit is precies wat moontlik is en wat noodzakelijk is in Suid-Afrika, anders kan Suid-Afrika nie werk nie. Jy moet jouself kan wees, binnen die wet, uit die aard van die saak, en binnen die raamwerk van die grondwet, maar jy moet ook by jou mense kan wees, soos allemaal dit wel doen. Daar is niks daarteen nie. Maar vir my is racisme, as jy veralgemeen van die handel en gedrag van een persoon, en dan dit uitbrei op elke persoon wat op etnische basis in daardie groep gesit kan word. So sê nou maar, ek dink nou net aan een voorbeeld, sê nou maar die Guptas. Die Guptas handel so, en ons sê, o, hulle is Indiërs, o, elke Indië gedra hom so. Dis racisme. As die gedrag van enkeles op een hele bevolking, op die basis van etnisiteit, oorskuif. Dit is wat racisme vir my beteken. En as jy dan van die uitgangspunt uitgaan, dat elke persoon van daardie specifieke achtergrond of etnische groep of op biologische basis geneet, dan is hy so en so en so. Jy oordeel nie die individu nie, jy oordeel op grond van rassegroep. En dis wat het nie kan aanvaar nie. En dis alles wat jy in jou nieuwe boek aanspreek. Is hierdie ja, met voorbeelde en alles. In die rapport was daar een uittreksel van my boek uit, oor my eie geval, wat hulle baie mooi in Afrikaans vertaal het. Ek het baie uit daar die ding geleer. En ja, ek het die boek geskryf oor die gevaar wat hierdie nonsens inhou vir Suid-Afrika. Hoekom dit so een groot gevaar is, en wat ons daaromtrent moet doen, om dit af te weer. So as ek nou half moedwillig mag wees, nee, jy is altyd moedwillig. So nou wat doen jy? As jy nou na hierdie boek en na al die goed wat jy deurgegaan het, nou weer morgenoggend moet wakker word en een behoefte het om iets oor kolonialisme te sê, sou jy dieselfde as die vorige keer gedoen het, dink jy nog dieselfde daaroor? Wat is nou, indien dit verander het, wat is het nou? Wel, die hele geskiedenis van die mensdom gaan oor kolonialisme. Die eerste kolonialiste het uit Suider-Afrika gekom. Hulle het die hele wereld oorgeneem deur Noord-Afrika in Europa, waar die Neandertale was. Die Neandertale is daar uit Afrikane, wat daar was as die eerste kolonialiste. En dit is net een feit soos een kooi, soos die archeoloog vir ons vertel. Hulle sê mos so. En daar is eintlik, ek dink, drie lande in die hele wereld wat in die moderne geskiedenis nie gekoloniseer is nie. Die een is Japan, die ander is Thailand, die ander is Ethiopië, die drie. Dalk Liberia ook. Of jy een sukses van een land maak, het niks te maak met of jy gekoloniseer is al dan nie. Dit het te maak met wat jy met die erfenis daarvan doen. En dus glo ek nog steeds dat die nalatenskap van kolonialisme nie net sleg was nie. En dit het ek eerstehands in plekke soos Singapore geleer. En as ons daar die les in Suid-Afrika nie wil leer nie, het ons 'n baie bitter voorland. En sal jy dit weer tweet? Ja. En mag ek dit as my opskrif gebruik? Nee, maar nou wil jy my uit die partij weer geskors krijg. Nee, ek terg nie. Ek terg nie. Ek terg nie. Maar enige nuchtere persoon wat daar aan dink, soos die Engelse sê, dis die bleeding obvious. Die gestrewe woord is 'n nalatenskap van kolonialisme.
Nee, ek terg net vir julle en ek het 'n ander opskrif in gedagte. Was baie lekker. Dankie dat jy. Jy moenie skoor vir hom soek nie, heer Isak, asseblief nie man.